Haai daar, geliefdes. Ja, jy weet, as ek sê haai daar, dan laat my dink aan die oudste dogter. As sy in die middag van die skool afkom en dit sê sy altyd vir my daar, "Haai daar, slaaiblaar." Ja, en dis nou maar so 'n dingetjie wat ons nou al het met mekaar. Is hierdie haai daar, slaaiblaar. Ja, dit is maar bietjie humor wat ons ook maar moet hê so nou en dan. Of hoe sê ek dan nou? Ons kan nie net maar al ewig met lang gesigte wil loop nie. Ag, en ons is so lief om dit te doen, daai lang gesigte waarmee ons rondloop en rondstap. Maar dis nie waaroor ek met u eintlik wil gesels vandag nie. Het jy iemand slaaiblaar noem of het jy met 'n lang gesig rondloop? Ek het ietsie wat ek graag met u wil deel. Het jy geweet dat alles wat in ons lewens gebeur, gebeur met 'n rede? Gebeur met 'n rede. Het sy dit nou of jy nou sonder werk sit vandag? Jou werk verloor het, miskien geretrench is, miskien afbetaal is. Miskien het jy jouself opgewip en geloop. Moontlik het jy 'n geliefde of iets of enigiets anders te verloor in jou lewe. Geliefde aan die dood afgestaan, miskien is jy deur 'n egskeiding. En ek weet, meeste van die tyd is dit vir ons moeilik om dit te aanvaar. Want dit is seer om iets te verloor in jou lewe. Dit is seer om iemand namens jou te verloor. Iemand wat kosbaar is vir jou. Maar ek wil na u toe kom op hierdie oomblik om vir u sê, is dat ons almagtige God en Hemelse Vader het 'n rede vir alles wat in ons lewens gebeur. Want op die ou ende, alles gebeur ten beste. Dit lyk nie vir ons moontlik so nie, maar dit is, geliefdes. Onthou net, die almagtige drie-enige God weet hoe sterk jy werklik waar is. En hy wil altyd net die beste vir jou hê. Onthou, die woord sê vir ons, God sal jou nie beproef bokant jou sterktes nie. Hy sal jou nie in 'n situasie sit of plaas wat jy nie kan deurgaan nie. God red ons altyd uit die omstandighede uit waarin ons onsself bevind. Ongelukkig, geliefdes, sê ek dit nou met alle respek. Baie keer wil ons net nie uit daai situasies uitgered word nie. Ons wil net nie. Die Vader wil net die beste vir ons almal hê. En ek wil u vandag 'n versekering gee. Daar's 'n oop deur wat vir u wag. Daar's oop arms wat vir u wag. As u moontlik nou op 'n situasie is, in omstandighede is waar jy moedeloos is en wat jy sê, hoekom en waarom? En waar jy miskien tot op 'n punt gekom en gesê, maar God het my gelos. Hy het jou nie gelos nie. Want ons glo wanneer die Vader ons in hierdie situasies kom plaas, dan het hy ons gelos. Ek weet, my geliefde broer en suster, ek was daar gewees. Maar God het nie. God sê vir ons, ek is hier vir jou. My deur is oop vir jou. My hand is uitgesteek na jou. Keuse is joune. Gaan jy my hand vat? Gaan jy deur die deur kom? My nommer 076 479 7517 as jy moontlik wil gesels. Tot volgende keer. Shalom.